Lot en sy vrou en sy twee dogters vlug uit Sodom en Gomorra uit. En terwyl hulle daar moet uitvlug as gevolg van die feit dat God met hulle praat en sy gaan die stad verwoes, gee die Here hulle twee opdragte. Hy sê vir hulle, moenie omkyk nie en moenie in die Jordaanstreek bly staan nie. Nou ek wil vanavond so 'n bietjie met jou praat oor, daar's nie tyd om te kyk nie. Terwyl ek vanmiddag voor die Here lê, die Here met my begin praat rondom hierdie gedeelte, en ek het dadelik vir die Here gevra, Here, hoekom praat U met my op so snaakse manier? Daar's nie tyd om te kyk nie. En dadelik begin die Here vir my te sê, die probleem is dat ons as kinders van die Here is so geneig om terug te kyk wat agter ons gebeur het, dat ons baie maal fokus verloor met wat voor ons aan die gang is. Ons is so geneig, en ek het dadelik gesit en dink aan 'n graad eentjie. Kan julle onthou toe, as julle vir graad eentjie se atletiek gaan kyk, wat doen hulle? Hulle hardloop, en dan as hy voor is, dan kyk hy om waar sy pelle. Hy wil net seker maak, hy is voor en hulle is nog steeds op pad. Hulle los hom nie alleen nie. Hulle drop hom nie op hierdie ene nie. En terwyl ek daarin staan en dink vanmiddag, toe begin die Here met my te praat en vir my te sê, dis tyd om op te hou, om te kyk. Jy sien, ons is so geneig om te kyk na die dinge wat agter ons is. Ons is so geneig om te kyk na die dinge in ons verlede. Ons is so geneig om te kyk wat vorige keer gebeur het. Jy verstaan, want ek het gaan sit en kyk en dadelik gedink daaraan, by die dokters het 'n manier, hulle kyk na jou en dan kyk hulle na jou omstandighede, dan gee hulle jou 'n persentasie tyd op jou prognoses. Hulle sê byvoorbeeld, as hulle vir jou wil sê, jong, jy het nog so 3 maande om te leef, of wat ook al, sê hulle, jou prognose is plus minus so lank. En dan vraag ek altyd die vraag, hoe kry julle die prognose? Dan sê hulle vir my, as gevolg van geskiedenis, as gevolg van dinge wat ons in die verlede gesien het, bepaal dit baie keer wat in die toekoms gaan gebeur. Nou ek wil vanavond vir jou sê, die oomblik toe ek na hierdie gedeelte kyk, toe begin die Here met my te praat en te sê, hou op om te kyk na die verlede. Daar's 'n toekoms wat voor lê. Daar's sekere dinge wat God vanavond in ons harte en lewens wil wakker maak, maar ons moet bereid wees om op te staan en te sê, ek sal nie opkyk nie, ek sal nie omdraai nie, ek sal gefokus bly op dit wat werklik voor my lê. Jy sien, die woord van die Here sê dat God praat hierso met Lot, en hy sê vir hom, Lot, ek wil hê jy en jou vrou en jou twee dogters moet vlug. Hy sê, Here, wat vir die skoonkinders? Hy sê, vat hulle saam, maar toe hy by die skoonseun kom en hy praat met hom daaroor, toe sit hom en kyk of hy mal is. Hy sit en kyk, waar vanaf kom jy? Ek wil vandag vir jou sê, daar's baie mense in ons lewens wat ons partykeer sit en kyk, en dan jy kan sien die ligte brand, maar die drywer is nie daar nie. Jy kan sien daai ou kyk na jou, maar hy is nie besig om in te neem wat besig is om rondom hom te gebeur nie. En terwyl ek vanavond voor die Here lê, of vanmiddag voor die Here lê, toe begin die Here vir my te sê, miskien het dit tyd geword om weer te vir die mense te begin sê, hou op om hom te kyk, hou op om gefokus te wees op die dinge van gister. Ons is so geneig om baie maal vas te hou aan die dinge van die verlede, dat het maak nie dat ons die toekoms kan binnegaan nie. Jy sien, Lot en sy vrou en sy twee dogters vlug as gevolg van die feit dat in Sodom en Gomorra is daar manne gewees wat die aand toe twee engele by Lot kom oorslaap, hulle wou eers in die markplein slaap, maar twee manne het gekom en gesê, bring daai twee mans uit. Ons wil hulle beken, ons wil by hulle ingaan, ons wil saam met hulle slaap. En dadelik het Lot gesê, nee, ek kan dit nie toelaat nie, want hierdie is manne van God, hierdie is engele wat hier gehuisves word, ek kan dit nie toelaat nie. En as gevolg van daardie dinge, as gevolg van die feit, dat die mense meer aan hulle begeerlikhede oorgegee was, aan dit wat as aan dit wat werklik belangrik is, het God gesê, I've had enough, dis tyd dat ek hierdie stad gaan uitwis, dis tyd dat ek hierdie plek gaan plat maak. En weet wat, ek wil vanavond vir jou sê, ons grootste probleem is dat ons baie keer nog steeds worry oor die dinge wat agter ons is. Ons kyk nog meer terug na dit wat gebeur het, in plaas van om te kyk na dit wat God vir ons instoor het. Toe Lot en sy vrou begin vlug, toe hulle begin hardloop, toe gebeur daar iets, en hy sê vir sy dogters, hy sê, julle moet bybly, moet net nie omkyk nie, maak nie saak wat jy doen nie, moet nie omkyk nie. Ek wil vanavond vir jou sê, dis baie keer so gevaarlik, want ons kry ons mense wat nieuwsgierig is.
Het jy al 'n nuuskierige ou gesien? As jy vir 'n nuuskierige ou vra, is jy nuuskierig? En sê nee, hoekom? Jy weet hy sal altyd sê nee. Niemand wil herken, hy is so nuuskierig nie, en dan sal hy sê hoekom. My vrou het die manier as ek verjaar of iets, en ek vat my geskenke, dan ek hou daarvan om op die tafel sommer te gaan neersit, en dan later as ek klaas met die mens en klage ons dinge gedoen het, dan sal ek gaan en gou die geskenkies gaan oopmaak en so aan, maar met 'n vrou soos myne wat so nuuskierig is, is dit half onmoontlik. Sy sal net inkom en vir my sê, jy gaan nie glo wat het jy gekry nie. Dan sê ek, goed, dis great. Jy sien die opgewondenheid, die excitement, die lekkerte om hier die geskenk oop te maak. En weet wat is die grootste probleem? Is dat ons baie keer so nuuskierig raak oor die dinge van die verlede, dat ons dit in die toekoms begin soek. Baie maal soek ons dinge wat in die verlede met ons gebeur het, nog steeds dieselfde gevoel, daar dieselfde experience, daar dieselfde dinge in die toekoms. En ek wil hê jy moet dit vanavond verstaan, want daar is baie mense wat vanavond so besig is om rond te kyk en terug te kyk, dat hulle nie meer gefokus is op wat voor hulle aan die gang is. Ek weet nie vanavond van jou nie, maar die oomblik toe die woord sit en kyk, toe begin die Here met my te praat en te sê, dit wat voor lê is ver beter as dit wat agter jou is. Ek weet nie vanavond van jou nie, there's been good times and there's been bad times, but I know there are great times still ahead. Ek weet vanavond verseker, dit wat voor my lê is groter en beter as dit wat agter my is vanavond. Jy sien die woord van die Here sê, hy sê vir hulle, moenie omkyk nie. Jy kry sekere mense, wat as jy vir hom sê, moenie, dan doen hulle dit reeds. Is dit nie die waarheid nie, dis baie keer die grootste probleme in ons lewens. Ons het daar die instinct, ek wil amper sê, die type van een rebellie binnen ons, wat as iemand vir my sê, don't do it, het jy al een kind gesien, het is altyd die amazingste, jy sê vir hom, moet nie aan hy ding vat nie, dan, hy kyk jou in jou oor, maar hy wil net voel, en as het baie snaaks, dat as so iets gebeur, die oomblik wanneer so iets gebeur, dan vraag ek myself altyd die vraag af, ek wonder of ons bereid is om die pyn te vat, wat daarmee gepaard gaan as ons terugkyk op ons lewens. Ek weet nie vanavond van jou nie, ek kan oor baie dinge in my lewe terugkyk, en ek kan baie dinge uithaal, wat vanavond groot hartseer en groot verdriet, en groot pyn in my lewe is. Ek kan vanavond oor dinge praat, wat in my verlede gebeur het, wat ook nie lekker is om oor te praat nie, en nie lekker is om na te kyk nie, maar ek kan ook vanavond, liewerste my focus begin verander, en vir jou sê, ek weet wat God vir my instoor het, ek weet dit of wat op hierdie aarde is, maak nie vanavond meer saak nie, het maak nie saak wat ek doen, of waarmee ek besig is nie, wat vanavond saak maak, is God het iets beters instoor vir die kinders van die Here. Het tweede ding wat die raad vir hulle sê is, moenie gaan stilstaan in die Jordaanstreek nie. Jy sien, hierdie het my nogal geweldig gepla, want ek het so rukkie terug, het ek na ding gestaan en kyk, en dit was 'n man gewees wat sy dogter geleer het om te bestuur. En terwyl hulle bestuur, sit sy nou langs haar dad, en haar pa sê vir haar, goed, ry nou stadig, maar ry lekker my kind, geniet dit. Kyk hoe lag die dogters, hulle weet waarvan ek praat, en dan paas altyd op die dashboard, jy weet, ons hou vast die dashboard, net vir ingeval, maar hierdie paas besig, en hy ry saam met sy dogter, en terwyl hy besig is om te ry, begin dit liggies te reën, en hy sê vir haar, my kind, sit gauw vir my jou wipers aan, sit gauw vir my die ruitveers aan, laat ons net die ruit bietjie skoon maak, en hier die meisiekind sit die ruitveers aan, en haar pa sit langs haar, maar sy raak naderhand so bietjie angsbevange, want hoe verder hulle ry, hoe harder begin dit te reën, en hoe meer dit begin reën, hoe meer begin sy angstig te raak, as gevolg van dit, wat sy sien, wat rondom haar gebeur, hoe meer begin sy te kyk, na die omstandighede, en op 'n stadium kyk sy vir haar pa, sy sê, dad, kan ek nie
aftrek, dan klim jy liewerste in en jy bestuur verder nie. En hy sê vir haar, moet net nie stop nie. Al wat jy, moet net nie stop, hier waar ons is nie. Hou jy net aan om te ry. En hier die meisiekind, hy sê vir haar, ry stadiger as het moet, maar moet nie ophou om te beweeg nie. En hier die meisiekind hou net haar voet op die petrol, en sy kyk voor haar, en sy pa help kyk, en het reën al hoe harder, en naderhand is daar haal, en naderhand is daar dinge, en sy sê, pa, hier is een klomp lorries wat afgetrek het, moet ek moet uit achter hulle intrek nie, hy sê, hou jy net aan om te ry, moet nie ophou om te beweeg nie, en op een stadium, toe sy deur hier die storm is, en die reën sagter is, en begin op te hou, toe kyk sy na haar pa, en sê vir hom, dad, kan ek nou stop, hy sê vir haar, sodra jy uit die reën uit, is stop my kind, en die oomblik toe sy stop, toe bewe haar hele lyf, en sy sê vir haar pa, hoekom het jy gesê, ek moet aanhou ry, ek verstaan nie, wat het hier gebeur nie, hoekom het pa aangehou, dat ek moet aangaan, en hy sê vir haar hier die woorde, hy sê, sê jy vir my, wat was die les hierin, sy sê pa, die les hierin was, ek kan enige iets doen, as pa by my is, hy sê, dis deel van die les, maar dis nie die les nie, ek wil hy met gauw vanavond terugkyk, na waar is die vragmotors, waar is die ander karre, wat gestop het, in die middel van die storm, sy sê pa, hulle is nog steeds bezig, in die storm, ek wil vanavond vir jou sê, do not stop, keep on moving, dis tyd om deur die storms van die lewe te beweeg, dis tyd om deur te gaan, dis tyd om nie terug te kyk en te sê, wel, ek weet nie waar deur hulle is nie, maar ek weet vanavond verseker, God sal my deerdra, deur elke situasie, elke probleem, elke las, elke bekommernis, elke ding wat die vijand my pad gooi, sal God vir my een alternatieve antwoord gee. Jy sien, dit het my hart nogal aangeraak, dat hier die jong meisiekie, dier hier die groot storm moes bestuur, en toe sê aan die ander kant uitkom, die les wat daar pa wil leer is, moet nie ophou, as jy in een storm is nie, is nogal snaaks hoeveel mense, as hulle in een storm omstandighede van hulle lewe is, dan gaan sit hulle, of dan sê hulle, wel ek gee op, en ek weet nie of weet jy dit nie, maar hoe langer jy daar gaan sit, hoe langer gaan jy in die storm wees, miskien het het tyd geword om op te staan, en net te sê, ek sal nie ophou, om aan te hou nie, ek sal aanhou met dit wat God wil ek moet doen, ek sal nie op om te beweeg nie, ek sal nie gaan sit nie, en ek sal nie angstig rondkyk nie, ek sal nie vrees in my hart begin inkry nie, ek wil doen wat God wil hê, ek moet doen vanavond. Het is baie snaaks, dat Lot sy vrou, te midde van die opdrag wat vir haar gegee is, nog steeds haar eie kop gevolg het. En dit is nie een vrou ding nie, maar ek weet van baie mans wat die selle is. Ek weet van baie mense wat die selle is. Jy sê, as God vir jou waarskie oor die ding, don't try to push the limits. Jong mense, ek wil hier met vanavond verstaan, dis hoe ons ouers weet, as een kind begin op een sekere ouderdom kom, want hy sal enige iets in sy vermoë doen, om die limits te push. Hy wil kyk, waar sy ouers vir ons gaan begin dinge doen. Hy wil kyk waar sy ouers om gaan stop. Hy wil kyk waar mense begin om dinge te doen, en waar hulle om gaan stop as hy sekere dinge in sy lewe begin doen. He wants to push the boundaries to see what the boundaries are. Jy sien, en toe ek hier die gedeelte lees, toe vraag ek myself baie vinnig die vraag af, of ons, ek en jy vanavond, nie net bezig is om boundaries te push nie. Ek vraag die vraag vanavond, of ons nie probeer kyk, na wat regtig om ons aan die gang is nie. Ek begin te kyk, of ons nie probeer om onsself te verbeter, of om onsself te probeer dinge doen, om te sê dis wie ons is nie, ek wil vanavond hê jy moet dit verstaan, dat by God is daar vanavond nie boundaries nie, hy is vanavond die een, wat enige boundary kan oorskry, hy is vanavond die een wat enige plek wat daar vir hom gestel is, kan oorgaan, want hy is een waarmaker van sy woord, hy is die koning van die konings, en die Here van die leerskare, daar is absoluut niks wat my God nie kan doen nie. Te midde van al hierdie goed is daar
'n stryd wat agter my heers. Jy sien toe Lot en sy vrou begin om uit die stad uit te vlug saam met die kinders, toe begin die swaal en vuur in die stad te val. O, dis baie moeilik om partykeer nie om te kyk as ander skree nie. Dis partykeer baie moeilik om nie nader te gaan as ander mense om hulp roep nie. Dis partykeer nie lekker om te hoor hoe ander mense in krisis en in nood is en hulle weet nie hoe om hulle hier gaan uitkom nie. Dis nie altyd maklik om net jou kop vorentoe te hou en te sê, ek mag nie omkyk nie, ek moet net aanhou beweeg, dit maak nie saak of hulle my goed verbrand en of die wêreld vergaan nie. Ek sal nie ophou om aan te beweeg met dit wat God wil hê ek moet doen nie. En Lot se vrou kyk om. En sy verontagsame direkte opdrag van God. Ek het nogal daaraan gedink, want die ding is die woord van die Here sê, sy was agter Lot gewees. Sy was nie voor hom, laat hy kon sien wat gebeur nie. Maar die oomblik, toe dit stil raak agter hom, toe weet hy, dat is fout. Die oomblik, toe sy vrou nie meer praat nie, en nie agter hom skree, en dinge doen nie, toe weet hy, ergens is daar een fout. Maar ek kan nie omkyk nie. Ek kan nie terugkyk, na waar ek vandaan kom nie. Ek sien, ek wil vanavond vir jou sê, ek het een ding geleer, net as dat, wanneer daar een krisis is, een man altyd sy familie wil beskerm. Ek weet nie of alle man so is nie, maar dis 'n ding wat in my ingedril is, dat maak nie saak wat se krisis of wat se probleem daar is nie, jy wil altyd die mense wat jy lief het, probeer beskerm. Maar daar sekere tye, wat ons nie weet of ons voor moet wees, of agter moet wees nie. Daar sekere tye, wat ons nie seker is of moet ons leiding vat, en of moet ons van achteraf die achterhoede begin dek nie. Ek wil vanavond vir jou sê, wanneer God by jou is, maak seker dat God die voorpunt vat, en jy die achterpunt. Maak seker dat God voor jou uitbeweeg. Maak seker dat God jou lei na die plek toe waar hy wil hê moet wees. Hoekom sê ek het vanavond vir jou? Want die oomblik toe ek hier die gedeelte lees, die oomblik toe ek het raak sien, toe sien ek Lot, sy grootste frustrasie want hy het gedink hy doen goed en ek wil vanavond vir jou sê, daar is baie keer kere wat een man dink hy doen goed maar waar hy besig is om die stryd agter hom te verloor en hier het my nogal geweldig gepla vanmiddag, want ek sien hier so dat Lot opkyk en weg is sy vrou. Die Bybel sê, sy het in een sout pilaar verander. Wanneer het hy dit gesien, nie die dag nie. O, hy het nie teruggegaan nie, hy moes vlug. En wanneer jy vlug, is daar nie tyd om terug te gaan op jou spoor nie. Ek wil hê jy moet dit ook vanavond verstaan, want dis 'n ding wat baie keer in ons lewens gebeur. Wanneer daar sekere goed gebeur, is ons geneig om terug te gaan op ons pad. Ons wil terugdraai na dit toe wat ons ken. Dis makliker om dinge te doen wat ek ken, as wat het is om dinge te trotseer, wat ek nie weet wat gaan gebeur nie. Kan ek het maar vanavond vir jou sê, jou hele verlede weet jy wat het gebeur, maar jou toekoms is iets om te trotseer. Jy weet nie wat God daar vir jou instoor het nie. Ek kan vanavond vir jou met groot liefde sê, raak ontsla van jou verlede, raak ontsla van die dinge wat jou so vashou, raak ontsla van die dinge wat vanavond die keer is, wat maak dat jy belangstel om nog te kyk wat agter jou aangaan. My Bybel sê, ek strek my uit na dit wat voor my is. Ek weet nie vanavond van jou nie, maar as ek uitstrek, is daar nie vir my plek om terug te kyk nie. Wanneer ek my uitstrek na die wenpaal, wanneer ek my uitstrek na dit wat voor my is, is daar geen begeerte om te kyk wat agter my is nie. Afse, dankie Kolinda. Ek wil vanavond vir jou sê,
ons harte en ons levens kan verander word deur een ding. En dit God voor ons uitbeweeg. Wanneer God voor ons uitgaan, kan en jy begin stil raak. Wanneer God voor ons uitgaan, hoef ek en jy nie meer te vrees wat achter ons gebeur nie. Ek wil begin klaarmaak vanavond en vir jou sê, dat die oomblik toe ek hier die gedeelte lees, te sê, Here, ek smag vanavond daarna om my uit te strek na dit wat voor my is. Ek is so moeg vir die verlede. Dis baie snaaks dat die dinge wat jou aftrek in jou lewe is dinge wat in die verlede gebeur het. Die dinge wat jou vashou, wat jou keer, dat jy nie kan vorentoe gaan nie, is dinge van die verlede. Ek weet nie vanavond van jou nie, maar ek wil nie teruggaan op die pad wat ek gekom het nie. Ek het te veel beleef op my pad. Ek het te veel dinge gesien gebeur en te veel pijn en te veel hartseer en te veel dinge wat my lewe probeer verwoes het. Die Bybel sê, God sê, ek het vir jou een hoopvolle toekomst. Maar het is baie snaaks dat ons net nie ver genoeg kan strek om by dit uit te kom nie, as gevolg van die feit dat die dinge van die verlede ons so vashou. Ek gee nie om wat in jou verlede gebeur het nie. En ek bedoel het nie onsensitief vanavond nie. Ek verstaan, daar's baie dinge wat in ons verlede gebeur het, maar ek wil vanavond vir jou sê, as jy jou sonde bely het, kyk God nie weer terug nie. Dis die lekkerste deel van om saam met God te loop. Hy kyk nie terug op die pad nie. Pastoor, hoekom kyk jy nie terug nie? Is nogal snaaks, ouens wat gereeld omkyk, is geneig om te val. Hulle sien nie die slaggate nie. Hulle sien nie die probleme nie. Hulle sien nie die poele nie. Hulle sien nie die potholes nie. En ek wil vanavond vir jou sê, dis nie te sê, jou toekomst gaan sonder die goed wees nie. Die verskil is net, my verlede gaan nie meer my toekomst bepaal nie. Jy sien, as ek vanavond kan klaarmaak met dit wat achter my is, en ek kyk nie weer om nie, kan ek jou die waarborg gee, dit wat vorentoe lê, sal God vir my die beste gee. Elke hoof gebuig, elke oog gesluit, ek wil hier niemand met rondkyk vanavond nie. Ek wil net vanavond so'n bietjie met jou gees praat vanavond. Jy sien, ons beweeg partykeer op geestelike vlakke waar ons huisgenote, ons vrou, of ons kinders, of ons man, of ander nie beweeg nie, en die slegste deel daarvan is dat ons baie keer omkyk, om te sien of hulle nog kom. En ek wil vanavond vir jou die les leer, want het maak nie saak hoe geestelik sterk jy geword het nie. Maak seker dat die wat saam met jou is, voor jou loop. Begin om hulle aan te moedig, begin om hulle te druk, begin om te sê, hey,
Ek weet daar soveel beter vir jou in die toekoms. Waarom kyk jy angstig rond? Waarom kyk jy terug? Terwyl dit wat God vir jou instoor het, soveel beter is vanavond. As jy vanavond hier sit en sê, Here, ek wil klaarmaak met my verlede, ek wil nie meer omkyk nie. Ek wil nie meer terugkyk nie, Here, ek wil nie kyk na al die seer en al die pyn en al die dinge wat in my verlede gebeur het nie. Ek wil afsluit daarmee. Ek wil van vanaand af iets niets in my lewe hê. As dit vanaand jou begeerte, steek op jou hand na God toe. Ek wil graag saam met jou gebed doen. Dankie vir die hande wat reg oor die gehoor opgaan. Wat vanaand sê, Here, ek maak klaar met my verlede. Ek strek my uit na dit wat voor my lê. Kan ek vra as jou hand opgesteek het, sal jy saam met my staan? Ek wil graag saam met jou 'n gebed doen vanaand. Onse Vader. Here, daar's vanaand niks so moeilik as om die geskree agter my te hoor en te moet aanhou om aan te hou nie. Daar's niks so moeilik om so bekommerd te wees oor die wat agter my is en myself nog steeds uit te strek na dit wat voor my lê nie. Here, maar as u vanaand sê, moenie omkyk nie, dan gaan ek nie omkyk nie. As u vanaand sê, moenie stil staan nie, dan gaan ek nie stop nie. As u vanaand sê, hou aan beweeg, gaan ek aanhou beweeg, Here, want u weet wat die beste vir my is vanaand. Dit maak nie dat ek nie vanaand vir hulle kan bid nie, Here, ek wil vanaand bid vir hulle wat agter ons is, en ek wil vanaand vra, Here, maak daar die honger en dors in hulle harte wakker. Dat hulle vanaand sal begin soek na God, soos nog nooit van tevore in hulle lewens nie. Here, maak iets niets weer in hulle lewens wakker. Is my gebed in die kosbare naam van Jesus Christus. En ek dank U daarvoor. Amen. Ek kan die sitplek neem vanaand. Terwyl die musikante en voorsangers so lank na vore kom, wil ek 'n laaste gedagte met jou deel. Is nogal snaaks, as jy 'n verlede het, hoeveel mense jou verlede teen jou gebruik. Het jy dit al agtergekom? Jy sien, hulle sit vir jou 'n label op as gevolg van jou verlede waardeur jy is. Ek wil vanavond vir jou sê, vir my is dit een van die amazingste goed, as iemand my label gegee het. As iemand sê, pas op vir daai ou, hy was 'n dronkaard, hy was 'n alkoholis of a, maak jy saak wat nie. En dis die label wat op my sit, dan wil ek so leef, dat ek hom verkeerd kan bewys. Dus al waar het vir my gaan is, ek gee nie om, maar die ouwens van achteraf op my rug plak, nie kan julle onthou op school, het hulle partij keer so papier gevat, met sellotape of iets, en plak jy hom so op jou se rug, staan op skop my, of, kan julle dit onthou? Ek kan sien wie dit gedoen, hulle lach ouwer. Kan ook sien met wie dit gedoen was, hulle lag nie daar oor nie. Sien, maak nie saak wat die mense van agteraf op my plak nie. Wat saak maak is wat God van vooraf in my lewe sien. Ek wil vanaand vir jou sê, moenie ophou om aan te hou nie. Moenie terugkyk op waar jy vandaan kom nie. Mag ek het vanaand sê,
Dit maak nie meer saak nie. Ek weet waar ek was, maar ek weet ook waar ek vanavond is. En ek weet miskien nie waar ek op pad is nie, maar ek weet een ding verseker, dis ver beter as waar ek nou is. Want God sê, ek het vir jou een hoopvolle toekoms in stoor. Amen, dankie Marcus.